Oké, so die rede waarom ons allemaal vandag hier is, is natuurlijk omdat de dagbreek sy laatste rechtstreekse uitsending is. En ons wil graag behoorlijk groet, dis waarom Rian en Johan ook by ons aansluit. Ongelukkig kon Betty nie vanochtend hier wees nie. Julle? Dis jammer, ja. Ek sal so sy praat. Dank jy nie. Ons moet seker net eers dankie sê vir allemaal wat ons ondersteun het oor die paar jaar, die laatste 2,5 jaar. Sociale media vooral, daar het klomp mense wat sy name ons moet noem. Kom ons begin by jou, jy het een paar. Ja, daar is ou bekendes, jy weet my Chief en Kashif en Morida Samson. Liz Jones, ons weet nou nog nie hoe Liz Jones lyk. Wie of waar of wat sy is die Liz? Liz Jones. Ons vraag vir jou mooi, stief ons een foto of iets, asjeblief, ons wil weet blij is. Liz, profielfoto is altyd blomme of een natuur. Ja, of iets. Suzette Vermaak. Ja. En Suzette het een mooie boodskap vir oggend gestuur, het sy nie? Baie mooie boodskap, sy sê, sy is morgen nog hier. Sy is morgen nog hier en sy het ook gesê, dankie dat ons elke oggend die wereld na haar toe gebring het. Dit is net vir my. Ach, dit is wonderlik. Ja, dit is fantastisch. Ek wil ook dankie sê vir al die wonderlijke mense achter die skerms. Die mense wat uitdink wat ons moet sê, die mense wat poeier op ons gezicht sit. Die ouds wat die achter die camera staan. Mense wat die camera's beheer, die technische span. Ons het een fantastische groep mense by mekaar en die beste in die televisiebedrijf. En ek wil sê baie dankie vir alles wat hulle gedoen het om ons so goed te laat lyk in die afgelopen 2,5 jaar. En ek wil ook specifiek een naam noem vandag, hy gaan nou my haat vir dit, maar dit is ok. Wim Steyn, dankie dat jy my in een koffie terug kom haal het en vir my gesê het, hey, kom doen sport op dagbreek. So, baie dankie, dit is een groot voorrecht gewees om deel te wees van jou project en jou span. En joh, wat een familie. Ja, en as mense denk aan al die ou medewerkers, onthou jy vir Kia Johnson, wat ons oor die verkeer ingelig het altyd. En Dylan? Ja, Dylan. Want toe Dylan nou by ons weg is, het ons nie geweet wie die aanbieder 1 gaan wees nie. Onthou jy, hoe het ons gedink? Wie is aanbieder 1? Op die skedule staan dan net aanbieder 1. En toe... En onthou vir Antoinette en oom Johannes, wat daar een vreselijk gewild was. En Etty Brits, wat een fantastische lid van die span was, wat ook ontzaglik baie terugvoer gaan krijg van mense. Ek weet, ons het altyd al goed bespreek. As die insetsels uitspeel, dan sit en luister ons allemaal en ons sê, ek is een roosboom. Ek is definitief een roosboom. Ons moet ook dankie sê vir die nuusmakers wat nie geskroom het om dou voor dag in die ochend op te staan, ver afstande te ry, om ons te woord te kom staan. Definitief. En allemaal van die nuusindustrie, die courante, die redacteurs, wat ons hier het elke ochend, ons is daar gesien geweest met ontzettende intelligente en ingelichte mense. Wat van die families van julle wat by die huis moes wakker word, terwyl jy opstaan 3 uur in die ochend, en terwyl jy op Lego blokkies betrap, of op Pretoria op jou motorfiets draai in die winter? Ja, maar mense nie altyd slaap. Die ene ding wat ek nou voor dankbaar was vir ochend, is dit die laatste keer wat ek met my selfoon liggie by my huis moet uitslaap om nie my man wakker te maak nie. Ja, ken op. Want dis die ene ding van die vroege ochende, wat het so donker is, en jy wil nie die hele wereld se ligte aansit om allemaal wakker te maak. O, daar die versoeking om in te kruip en verder te slaap, as dit so bitterkoud is in die dag. Die kykers weet allemaal seker van dit, ons het dit 3 maal erger. Ja. Wat is, gewoonlik as een mens so vroeg opstaan, jou brein is nog nie wakker nie, ons moest dit leer. Ek weet, ek is nie een ochendmens, ek moest dit aanleer. So wat is die grootste foute wat jy al gemaakt het? Ek onthou baie van myne. My wekker is daar, dan mag ek juist wakker. Nee, maar op lucht, Peer. O, ek het die woord toilet gebruik. Oeh, en dan sê jy met Peer! Ek het gesê Peer ook, ja. Ek het een keer gesê, in plaas van voorval, voor vuil, en in die spoeletien, en allemaal het gelag, en ek was net aan haar lees. Ek denk Rianse invrytheater is nog. Ja, absoluut. In stede van invrytheater, invrytheater is die mooiste. Ja, en ek denk nie, ek gaan ooit my toon aangewende, in stede van toon aangewende. Ja, dit was wonderlik. Maar ja, morgenochtend, ten spuite van die feit dat ons nou klaar maak met ons rechtstreekse uitsending, sal daar so 5:45 'n speciale dagbreek uitsending wees. Ons sal so terugkijk op die afgelopen paar jare, ou bekende gesigte van die begin af hier was, Tieu Foster, Anthony van Nieuwkerk, Tim, allemaal gaan lekker saam gesels, skakel gerust daarvoor in, maar daar is een seisoen vir elke ding. En hierdie seisoen is nou klaar, dankie dat jy dit saam met ons gedeel het. Vir die laaste keer op rechtstreekse televisie van allemaal in die atleet. Tot ziens. Tot de volgende keer. Bye bye. Hoi loop.